Goeiedag, ek is Susan Oosthuizen. Ek het tans 'n seun in graad 11 in Hoërskool Eldorein. My beroep is, ek is hoof van verkope en dan is ek ook hoof van die nuwe produkte ontwerperspan by Norcross Suid-Afrika. Ek dien tans op Hoërskool Eldorein se beheerliggaam. Ek oorsien die bemarkingsportefeulje en ek is ook deel van die uitvoerende komitee, dien ek as sekretaris.